Julle, ons is amper by die plaas. Dis ek so opgewonde. Hy lyk 'n bietjie meer opgewonde. Ons is die Cloetes van Pretoria, 'n gewone vierledige gesin, mama, papa, boetie en sissie, met 'n hart vir avontuur. In april 2018 het ons al ons aardse besittings van kant gemaak, om met ons Mitsubishi Pajero en 'n sleepwa deur ons land te toer. Hierdie is die roete van die Cloetes. Het ek 'n maatje ontmoet op die strand en hulle het ons genooi om by hulle plaas in Queenstown te gaan bly, naby. Kyk net hierdie amazing plek. Gary en Lizelle boer ook met sy haarbokke. En terwyl ons daar gekuier het, het ons heeltyd lammetjies opgepas en mamas nader gevat na groen weivelde sodat hulle melk kan gee vir hulle lammetjies. Jemme. En natuurlik as mens op 'n wildsplaas is, moet 'n man 'n bok skiet. Wacht, ik weet ook niet. Gross, man. Sluk hem net heel in, het is een pul. Pak je mond op, sluk net. Moet niet proeven, sluk. Sluk hem niet, sluk! Nee! Je is een groetje. Ek sal een stukkie samen doen. Ek wil nie. Thank you.
Die bok is niet meer bok. Jy moet sê geluk, Boeta. Is ons naweek verby en ons is 'n hele paar vriende ryker. Van die plaas af is ons toe nou verder op na Mekleer toe. Maar meer daarvan volgende week.